Goeiedag. Hier volg die nuus reguit van Joppie. My naam is Eddie. Ons het gehoor dat 'n man met die naam Jona wegvlug van die Here af. Hy moes na Ninive gaan, maar wou nie hê God moet daardie slegte mense red nie. Hy het op 'n skip geklim hier in Joppe, waarna 'n geweldige groot storm opgesteek het. Ons het gehoor dat dit die God is wat hemel en aarde gemaak het, wat dit oor Jona gebring het. Die matrose het aan die Here eer gebring en Jona op die ou einde in die see gegooi. Direk daarna het die storm bedaar. Ons probeer sein kry, maar dinge lyk baie sleg. Jona, Jona, kan jy my hoor? Terwyl ons wag vir beter verbinding. Ons het sopas verneem dat 'n groot vis van 'n onbekende spesies Jona ingesluk het. Ons sal moet diepseeduikers instuur om met Jona te kan gesels. Wag. Daar is dit nou, sein. Jona, Jona, kom in. Jona. Dis Jona hier. Jona, ons kan nie mooi hoor nie. Sê net gou vir ons, hoe lyk dinge daar? Ek weet nie. Dis donker hier in die vis. Wat het gebeur? Dier het my in die dieptes ingegooi. Diep in die see. Die watermassa het my omring. Hy het golf na golf oor my laat slaan. Sjoe, dis baie erg. Ek het gedink ek kon van die Here wegkom, maar hy is so groot en almagtig. Ek weet hy sal my hieruit red. Ek sal weer lewe. Hy alleen sal my van die dood red. Jona, jy breek op. My God is so groot. God is so groot. Hy is so goed vir my. God is so groot. God is so groot. God is so groot. Hy is so goed vir my. Maats, ons verloor sein. Daar moet iets aan die gang wees daar by Jona. Hoe sê, Jona, Jona? Maats, kom ons hou 'n landswye veldtog. Ek dink ons moet almal kamp opslaan by die huis. Bou vir jou 'n tentjie, sodat ons almal weet hoe dit voel vir Jona om daar alleen in die donker vis te bly. Vra vir mamma of pappa of ou boet om te help. Dan bou jy 'n tentjie. Hy moet so donker binne wees soos in die maag van 'n groot vis. Maak 'n naambordjie op 'n papier met 'n prentjie van 'n vis. Gee die vis 'n naam en dan kruip jy in. As jy in die vis is, vra vir special deliveries, sodat jy darm net kos en koekies het. Daar sy maats, hier is ons in ons vis se maag. Hier is dom oomie Pieter ook. Hy is so groot net sy voete pas in die vis. Dom oomie, ek wonder wanneer gaan die vis indien ooit vir Jona uitspoeg. Jong Eddie, dit lyk vir my dit gaan lank vat. Die Bybel sê dit was oor 3 dae gewees. Ek gaan 3 dae hier in die vis se maag bly. Ek gaan koekies bestel en koeldrank en wat soek jy? Ek dink nie Jona kon koekies en koeldrank bestel nie. Hy is diep in die see, man, in 'n donker stinkvis. Ja, maar ons speel net. 'n Pop moet eet, man. Koekies eet. Maats, dis Eddie hier met regstreekse nuus uit Jona se vis. Bly ingeskakel, ons sal julle op hoogte hou van wat gebeur.